Ek is Karel Robertse, die landgoedsuster by Bergvallei Aftree Landgoed in diens van ProCare. ProCare is 'n diensverskaffer aan die aftree sektor en ons bied gesondheidsdienste aan aftreeoorde waar ons teenwoordig is. Die ondersteuningsdienste beskikbaar by Bergvallei is dat ons 'n sorgsentrum het wat binnekort open en dis 'n 24 bed eenheid waar dan die inwoners wat totale sorg nodig het, verpleeg of versorg dan sal word. Die ander dienste wat ons lewer is kliniekdienste vir die algemene bloeddruk, inspuitings, 'n pleistertjie opplak, medikasietoediening. Dis van die dienste wat ons lewer uit die kliniek uit. En dan lewer ons ook 'n diens in die eenhede self waar ons die inwoners versorg in hulle huise of in hulle eenhede wat reeds hulp nodig het, wat nie meer self kan bad of aantrek of selfs hulle medikasie kan neem nie, dan neem ons die sorg daarvan oor en ons staan hulle by daarmee. Die basiese beginsel waarmee ons begin met tuisversorging is bad en aantrek, hulp daarmee. Een van die eerste aanduidings dat 'n inwoner hulp nodig het, is wanneer jy begin werk met hulle medikasie. Wanneer die familie vir jou kom sê, asseblief help 'n bietjie, ek dink ons ouer of ons suster of ons familielid drink nie meer hulle medikasie korrek nie. Dan neem jy medikasiebeheer oor en dan begin ons vir hulle die medikasie toe te dien. Dan jy neem daai verantwoordelikheid by hulle weg dat hulle nie meer daai druk op hulle het en dan die medikasie verkeerd kan neem nie. En dan maar hier en daar hulp. Iemand sê vir jou, ag suster, wil jy nie net vir my iets uit die kas uithaal nie? Algemene goedjies wat ons doen omdat ons mense is en ons harte is in sorg vir ou mense. Hulle kan nie meer alles doen nie. Help net om my skoene aan te trek, dan is jy net op 'n besoekie om gou te hoor hoe gaan dit. Kyk, die vroeë demensies kan jy nog in hulle eenhede hanteer. Die oomblik as jy met daai tipe van goed begin, dan is daar ander maatreëls wat onmiddellik in plek kom. So hierdie ouens kan nie meer hulle eie medikasie hanteer nie. So jy moet onmiddellik medikasiebeheer toepas. En 'n demensieleier se probleem is as jy hom in sy omgewing skuif, dan raak alles deurmekaar. Die oomblik as hulle begin ronddwaal, ontoepaslike gedrag het, dan begin jy hulle opneem in 'n versorgingseenheid. Ons verpleegsters is baie goed opgelei en hulle word met die hand gekies letterlik om seker te maak dis die regte persone wat ons plaas wat omgee vir ons ou mense, want hulle is moeilik. Jy kan nie met 'n demensie leier kan jy nie vir hom sê tel op jou skoene nie, want hy wil nie. Jy moet hom soort van oorreed. Jy moet met hom gesels, jy moet hom inpraat in 'n ding en as hy nie wil nie, dan moet jy hom so bietjie los, want hulle vergeet genadiglik en dan kom jy oor 5 minute terug en dan hulle vergeet wat gebeur het net nou en dan trek hy sy skoene aan of tel sy skoene op. Ons verpleegkundiges gaan deur 'n demensiesorgkursus sodat hulle spesifiek weet waaroor dit gaan. Dat dit nie net verpleging is as sulks nie, maar dat dit 'n spesifieke tipe van sorg is.